Hierdie prakties oor die sentrale senuweestelsel is die laaste van 3 praktiese waarin ons die spierstelsel van die voorste en die agterste ledemate gedoen het. Ons het dit geïntegreer met die senuwee toevoer na die spiere en ook met die kraniale senuwees. Ek het vir julle die diagram gewys wat ek gebruik het om die verskillende senuistelsels aan te dui, soos hulle uit die rugmurg kom. Ek gaan julle op die diagram wys waar ons is, voor ons met die disseksie begin. In die nekarea is daar senuwees wat teen ongeveer 90 grade uitkom. Ons weet hulle kom nie so uit nie, maar wel teen 'n hoek. Die neksenuwees kom dus uit die nekarea op die karkas. Die borssenuwees kom uit die borsgedeelte. Daarachter is die limbale senuwees, soos hier aangedui, wat uit die limbale gedeelte kom. Verder terug is die sakrale gedeelte, waaruit die laaste senuwees kom. Die besonderhede van die ander senuwees wat ek wys, byvoorbeeld die parasympatiese en die simpatiese senuwees, het ons in 'n ander prakties behandel. Ek gaan fokus op die senuwee toevoer na die spiere van die voorste ledemaat, die interkostale area, die limbale area en die sakrale area. Ek sal die karkas in my bespreking gebruik om die senuwees uit te wys. Om vir julle die senuwees op die karkas te kan wys, het ons die karkas en die spiere van die voorste ledemaat gedissekteer. Ons het sekere dele weggesny om die voorste ledemaat te kan terugvou van die normale posisie, om die aksillaire area oop te maak en party van die senuwees te wys. Ek sal hier in die nekarea begin. By elke stukkie kom daar 'n aksillaire senuwee uit. Party van hulle is die toevoer na die voorste ledemate. In die area van die laaste nekwervel tot by die eerste borswervel, met ander woorde van C6 tot T2, kry ons rugsenuwees wat uit die rugmurg kom. As ek die rugmurg hier beweeg, kan julle sien waar die senuweewortel wat deel is van die boarm ontstaan. Dit is die toevoer na die voorste ledemaat. Ek gaan nie in detail op elk van hierdie senuwees in nie, maar die beginsel bly dieselfde. Julle sien, soos ek die ander dele van die rugmurg optel, dat die senuwees daar ontstaan. Die senuwees in daardie gedeelte vorm die interkostale senuwees wat die toevoer is na die interkostale spiere. So gaan dit aan. Dan in die limbale area wat ek nou sal wys, kom die rugsenuwees hier uit en hulle loop dan deur die limbale area oor die maagspiere. Hulle is spesifiek tussen die transverse abdominale en die interne skuinspiere om toevoer te gee aan die spiere en natuurlik ook die vel. As ons verder terugbeweeg, kry ons van L4 af die wortels wat die limbaal-sakrale netwerk vorm. Dit is dan L4, L5 en L6. Julle kan sien dat hulle op 'n oorvleuelende manier bydra, om byvoorbeeld die heupsenuwee te vorm. Julle kan duidelik die rugsenuwee aan die binnekant van die rugstring sien. Dit gaan deur die ongewervelde opening om die senuweewortels te vorm wat na die agterste ledemate gaan. Die rugstring self eindig hier. Dit bevat baie senuwees en word die cauda equina genoem omdat dit soos 'n perd se stert lyk. Die laaste deel wat uit die sakrale deel kom, vorm die sakrale senuwees waarna ek hier wys. Daar is 'n paar van hierdie senuwees, byvoorbeeld die nervi pelvini wat parasympaties is, en die nervus pudendus en die nervus rectalis caudalis. Al 3 van hulle gee toevoer tot die organe in die pelvis, terwyl die wat in die voorste gedeelte van die limbaal-sakrale netwerk is, die toevoer na die agterste ledemate gee. As ons in ag neem dat al hierdie senuwees in die laaste gedeelte ontstaan, is dit beter om na 'n prentjie van die gedeelte te kyk. Ons gebruik eers hierdie diagram om julle te oriënteer. Van L4 tot by L6 kry ons die duisenuwee en die obturator senuwee. Van L6 tot S2 kry ons die heupsenuwee. Dan van S2 af verder terug kry ons die pudendus senuwee, die rectalis caudalis en al die senuwees wat toevoer gee tot die pelvis area, spesifiek ook die parasympatiese senuwee toevoer, die nervi pelvini. Die kleurdiagram waarna ek hier verwys het, help om julle te oriënteer ten opsigte van 'n kantaansig van die limbaal-sakrale netwerk in teenstelling met die agteraansig diagram waarmee ek begin het.